Hi, baie welkom en nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal, besig om te kyk na die drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 5, die oordeel se goeie nuus vir 22 tot 28 April. Ons geheueteksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 7. Dit lees soos volg. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7, ek lees weer. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom, die woord open en daaruit te leer. Ons bid die seën ons asseblief in u woord vandag. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons les saam met SSL. Ons het weer vir Wiets hierso. Wiets, baie welkom en baie dankie dat jy saam met ons die les doen vandag. Dankie om David. Ons is dan nou vandag by Maandag. Die opskrif vir Maandag is God se genade en oordeel. Nou, ons stem saam en ons weet dat die kruisiging van Jesus, dit wat by die op die kruis gebeur het, die regverdigheid en die barmhartigheid van God aan ons wys. Maar, die lesie stel hierso voor, dis nie net die kruis nie, maar die kruis en die oordeel wat vir ons God se regverdigheid en barmhartigheid wys. Ons allemaal is skuldig aan die breek van die wet van God en daarom verdien ons die dood. Soos wat Romeine 6:23 tereg sê, want die loon van die sonde is die dood. Maar dan hierdie selfde vers antwoord met genade, waar dit verder lees en sê, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Nou, as die wet van God wel verander of geskrap kan word, sal dit nooit nodig wees vir Jesus om op die kruis te sterf nie. So Christus se dood benadruk juis dat die wet vir ewig geldig bly. Die wet wat die grondslag van die oordeel is. Wie hulle vra ons moet kyk na Openbaring 20 vers 12 en dan vra hulle, hoe word ons geoordeel? Wat is die verband tussen ons goeie werke en ons verlossing? Nou kom ons kyk gou Openbaring 20 vers 12. Dit sê, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boeke is geopen. En 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke, sê dit hierso. So die vraag is, hoe word ons gered? Wat is die verband tussen ons goeie werke en ons verlossing? Wat sê jy, Wiets? Ons werke toon ons loyaliteit en die keuses wat ons maak aan God. En ons word nie deur werke gered nie, maar deur geloof. En wanneer Jesus ons red, dan verander ons en dan kan ons die doel waarvoor ons gemaak is uitleef. Amen, amen. Soos Efesiërs hoofstuk 2 vers 8 en 9 sê, want uit genade is julle gered deur die geloof, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, né? En dan lees ons ook in Efesiërs 2 vers 10, dis nou die nuwe lewende vertaling wat sê, wat ons is God se handewerk, hy het ons in ons eenheidsband met Christus Jesus so gemaak, dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. So, wanneer Christus ons red, verander hy ook ons lewens. Hierdie goeie werke wat ons dan doen, dis deur die Heilige Gees. Maar daai goeie werke red ons nie. Maar dit getuig van die egtheid van ons geloof. Is dit nie so nie? Yes. God se laaste oordeel gaan elke mens se voorgees, skyn heiligheid of valsheid heeltemal afstroop en die mens gaan voor God staan ontbloot, want God weet wat ingaan in die diepste van 'n mens se hart, né? Hier's 'n aanhaling hierso uit Testimonies for the Church deel 5 bladsy 471 en 472. Ek wil dit graag vir ons lees. Die uitbeelding van God se erkende kinders wat in hulle vuil klere voor hom staan, is 'n vermaning tot nederige verootmoediging, 'n oproep tot diepe selfondersoek by elkeen wat sy naam bely. Diegene wat inderdaad 'n lewens suiwer deur aan die waarheid gehoorsaam te wees,
sal hulle self in 'n nederige lig beskou. Hoe groter die fokus op Christus se vlekkelose karakter, hoe sterker die begeerte om hulle lewens na sy beeld te skik, en hoe groter die besef dat reinheid en heiligheid hulle ontbreek. Ons sonde besef is dus diepgaande. Nietemin moet ons vir ons geregtigheid, heiligmaking en verlossing op Christus staat maak. As sondaars het ons echter geen verweer teen die aanklagte van Satan wat hy teen ons inbring nie. Christus is al een wat namens ons kan intree en ons saak kan bepleit. Hy staan ons aanklaar suksesvol teë. Deur hom, Satan, op sy Christus se verdienste vir ons te beroep. Wat 'n pragtige aanhaling. Nou, die lesie sê, ons moet weer kyk na die aanhaling hierbo. Dit sê, hoe bespeer 'n mens in hierdie Ellen G. White aanhaling die onafskeidbaarheid van die evangelie en die oordeel? Watter hoop put jy persoonlik uit die verband tussen die twee? Weet? Die oordeel gaan openbaar hoe ons reageer het op die ewige evangelie. En as ons na Jesus kyk en sy karakter en wat hy vir ons gedoen het met die evangelie boodskap, dan gaan ons meer soos hy wil wees, ons gaan sy karakter wil aanneem en dit gaan ons verander en dit gaan ons werke beïnvloed ook. En dit gaan ook openbaar word op die oordeel. Baie beslis. En hulle vraag jy so, wat hoop put jy persoonlik uit die verband tussen die twee, die feit dat die evangelie en die oordeel nie van mekaar kan skei nie. En die evangelie is Jesus wat intree vir die sondaar, wat gesterf het vir die sondaar. Waaroor gaan die oordeel? Die oordeel gaan oor, het jy daai offer aanvaar? Het jy dan jou sondes bely? Het dit wat hy op die kruis gedoen het jou hart aangeraak, jou hart gebreek? Het dit veroorsaak dat jy jouself aan hom oorgegee het, deur sy liefde vir jou? So die oordeel bestaan nie sonder die evangelie nie. Die oordeel is basies daar as gevolg van die evangelie. Anders sou ons net omdat ons gesondig het ophou om te bestaan, maar omdat daar genade is. En dit is waar die oordeel oor gaan. Wie gaan die genade ontvang? Wie het hierdie ewige evangeliese boodskap se spulpunt wat Christus is aanvaar? En daarom wil ek ook weer afsluit met hierdie gedeelte, Openbaring 12 vers 11, wat sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad het nie. Wie sal jy vir ons bid? Kom ons sluit die oom. Dankie liewe Here vir nog 'n dag se studie wat ons kan doen, en dankie dat ons kan open met die woord en meer kan leer van die woord en van die oordeel. Die Heere, ek vraag dat U ons sal voorberei vir die oordeel, dat U ons werke fisies sal beïnvloed, dat ons soos U wil wees. Heere, ek vraag dat U met elkeen ook sal wees vandag, met alles wat hulle sal doen. Heere, ek bid dat U hulle veilig sal hou en terug sal bring huis toe. Bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat ons ingeskakel het, en baie dankie Wiets. Tot volgende keer, Godsryke seën.